Ik weet, ons is al vir 'n hele geruime tyd van diep in verlede jaar bezig met die hardloopreeks. Nou, vir die wat dalk niet by ons is, of volgende vir die eerste keer is, net vinnig hier op hoogte bring, het kom uit Openbaring 2 vers 5, 4 en 5, wat sê, maar ek het dit teen julle, julle het my nie meer so lief soos in die begin nie. Dink daaraan hoe ver julle al agteruit gegaan het. Bekeer julle en doen weer wat julle in die begin gedoen het, anders, as julle julle nie bekeer nie, kom ek na julle toe en sal ek julle lamp van sy plek al wegvat. Dis die brief aan die gemeente in Efese, wat Johannes vir hulle geskryf het, en ons het, of die Here sê vir sy gemeente, maar julle het my nie meer so lief soos in die begin nie. Daar dinge gebeur, julle werk hard vir my, maar julle liefde vir my het gekwyn. En dan gee die Here vir hulle terapie, kan ons maar sê, hy gee vir hulle raad, hoe om weer vir hom lief te wees. En dan gee hy hierdie drie dinge. Hy sê, dink terug hoe ver julle al geval het, bekeer julle en doen weer die eerste dinge. Ons het lang gekyk na dink en onthou, ons het gekyk na bekeer, wat is dit, wat beteken dit om te bekeer, wat beteken dit om te draai. Ons het baie keer gesien, maar wat is hierdie eerste dinge? Verlede Sondag, en voor verlede Sondag, in die oggenddienste het ons gesê, maar deel van die eerste dinge is om Jesus as jou enigste bate te verkry, of minder van myself te maak en meer van God. Dit het Reinder verlede Sondag oor gepraat, nee, nie wat ek nie, maar God, nee, dat die basis van ons geloof op Jesus Christus gebou is. Nou deel van hierdie doen weer die eerste dinge is die belangrikheid van die woord van die Here. En dit sien mens vooral al van vroeg in die Nuwe Testamentiese kerk, sien ons al hoe hierdie gemeente een baie groot klem gesit het op die woord van God. En ons sien dit bijvoorbeeld in iets soos Handelinge 2 vers 42, ons het die laatste tyd baie aangehaal, maar ons kan dit maar weer vir mekaar sê. Daar staan, hulle het hulle heel hartig, nee, dit is waarmee hulle besig gehou het, heel hartig toegelei op die leer van die apostels, dis die woord, onderlinge verbondenheid, die gemeenskaplike maaltyd en die gebede. Ons kan dit ook so stel, die woord het hulle as basis gebruik, nie, dit was hulle vertrekpunt wat hulle gehad het. Die onderlinge gemeenskap is die woord wat ons met mekaar deel, nie, ons mekaar bemoedig. Die breek van die brood is die visuele brood en die gebede is hoe ons antwoord op die woord van God. En dan net so bietjie later in Handelinge, dan kom die gemeente ook nou, alles was nie altyd so riskeerig nie, dan kom die apostels en sê, hier is probleme. Ons sukkel geweldig baie om by die bediening van die woord en by die gebede uit te kom, want ons is besig met barmhartigheidswerk, nie, met issues wat nie regtig ons bediening raak nie. Dan sê hulle, kom ons stel mense aan, mans, nee, aan wat hierdie werk kan doen, sodat ons die fokus kan hê op die bediening van die woord en die gebede. Nee, in Handelinge 6 vers 4, dan kan ons al ons aandag gee aan die gebed en die bediening van die woord. Hoekom was dit vir hulle so belangrik? Hoekom het hulle so, Engels sê, so vastgemaak van die geskrifte? Wat maak hierdie woord nou eintlik so kostbaar? En wat maak het vir jou kostbaar? En hoekom moet dit baie groot fokus in jou lewe wees? Paulus skryf vir Timoteus in sy laaste brief uit Rome in die tronk, hoekom die woord belangrik is. En jy het al baie dalk hierdie gedeelte gehoor, maar ons gaan volgend bietjie na 'n paar ander gedeeltes kyk, of ander eienskappe kyk, wat ons dalk nie so gewoond is aan om oor te dink oor die woord van God. So hy sê vir hom, hoekom die woord belangrik is. Ons gaan volgend na hierdie 7 eienskappe van die woord kyk, ons gaan dit mekaar uittrek uit 2 Timoteus 3, en dan gaan ons daarop uitbrei volgend. So ons gaan net op die 7 eienskappe ingaan, partij keer bietjie langer, partij van hulle korter, en maak ons klaar met die woordverkondiging volgend. Kom ons lees, 2 Timoteus 3 vers 10 tot 17. Nou, Paulus was soos 'n mentor vir Timoteus, hy het hom mooi geleer hoe om 'n goeie, kom ons sê maar, dominee te wees. Maar jy het my nagevolg in leer, lewenswandel en lewensdoel, in geloof, geduld, liefde en volharding, in vervolging en ontbering, soos my te beurt geval het in Antiochië, Iconium en Lystra. Wat 'n vervolging, moes ek nie alles verduur nie, maar die Here het my uit almal gered. Almal wat in Christus Jesus toegewy aan God wil lewe, sal ook vervolg word.
Maar godelose mense en bedrieërs sal voortgaan van kwaad tot erger. Hulle mislei ander en word self mislei. Maar jy, bly by wat jy geleer het en wat jy vasglo. Jy weet toch wie jou leermeesters was. En jy ken van kleins af die Heilige Skrif. Dit kan jou die kennis bybring wat tot verlossing lei deur die geloof in Christus Jesus. Die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek, sodat die man wat in diens van God staan, volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Die Bybel is vir baie van ons bekend. Ons, dit is toch wat ons doen as ons hier by mekaar is, maar toch, vir baie van ons, denk ek ook, terselfde tyd vreemd. Dalk sit jy vanoggend hier met 'n vraag soos, ek weet nie regtig hoekom ek die Bybel moet lees nie. Of, jy sit al hier en jy voel skuldig, omdat hy bietjie stof op het. Nee, omdat hy bietjie stof op het. Lanklaas gelees. Dalk denk jy maar, ja, dis so oudtydse boek hierdie. Wat kan dit nou, dis een boek en is oulik, maar in 2014 is dit nie meer, maak dit nie meer sin nie. Of dalk lees jy dit, maar dis net te moeilik en dan los jy dit maar. Of jy lees maar net om jou gewete te sis in die aand, vinnig 'n paar verse, okay, ek het gelees, kan maar gaan slaap, is reg. Dis my gebed vanoggend dat jy weer nie sal kyk na Godse woord en tot ander insigte sal kom. Kom ons val met die deur in die huis. Ons begin met die eerste eienskap. Die woord is goeie nuus. Dis die goeie nuus. En jy gaan sien, ek gaan elke keer op die bord die gedeelte wat ons op fokus van vers 15 tot 17. Dis ons fokusgedeelte vanoggend. Gaan ek vir jou al gooi dat jy kan sien as jy na die geheelbeeld kyk, hoe kan ons sê die woord is goeie nuus? Nou as jy na hierdie vers 15 kyk, en jy ken van kleins af die Heilige Skrif, kan jy die kennis bybring wat tot verlossing lei deur die geloof in Christus Jesus. Evangelie. As jy dit lees, hoor ek die woord evangelie. Wat is evangelie? Evangelie is die goeie nuus van God se genade. Nee, dis verlossing. Dis wat ons, wat jy sien as jy daai vers lees. So ons kan sê die Bybel is die handboek basis van verlossing. Het en ek ding opgemerk hierdie week is, daar is baie wetenskap en daar is baie kontroversie tussen wetenskap en geloof baie keer. En jy sal nie in die wetenskap of in die natuur iets kan leer ken van verlossing. Jy sal nie iets leer ken van hoe verlossing werk en hoe jy weer met God in 'n herstelde verhouding leef as dit nie vir die Bybel was. So geen wetenskap kan dit vir jou gee nie. Jy kan dit net in die Bybel kry. Dis ook om ons sê die Bybel is die handboek oor verlossing. Die hele Bybel gaan daar oor. As jy bietjie gaan kyk, nee, Paulus sê hierso vir Timoteus, onthou hulle het nog nie die Nuwe Testament gehad, hulle het nog nie die Bybel gehad, toe hy van geskryf het, soos ons of vandag ken nie, ons praat hier van die Ou Testament, hy sê, jy ken van kleins af die Heilige Skrif, dit kan jou die kennis bybring, wat tot verlossing lei deur die geloof in Christus Jesus. Verlossing is 'n groot tema in die Ou Testament, jy lees daarvan, dit is baie keer moeilik om dit raak te kry, maar is daar. Ons lees gereeld daarvan in die Ou Testament. So as jy na hierdie Bybel vat vandag, Paulus skryf vir Timoteus, kyk na die Ou Testament, maar ons is bevoorreg vandag om te sê, maar ons het die hele Bybel tot ons beskikking. Van die begin, Genesis, regdeur, tot ons saam met die Here in die hemel gaan wees, word alles vir ons uitgesit. So ons kan ook sê dat die Bybel is Godse story oor verlossing. En ek wil vir jy vandag net deur die hoofstrekke vat van hierdie story, dat jy verstaan hoe, en dit is nie 'n kinderstorie nie, dit is God se pad met die mens. Dit is wat ons sê as ons die woord story gebruik, dit is God se pad wat hy met die mens gestap het. Kyk bietjie hierso. En dan kan jy sien hoekom dit goeie nuus is. God skep die mens na sy beeld, in 'n verhouding met hom, hy wil met ons in 'n verhouding leef. Die mens val, as gevolg van ongehoorsaamheid, val hulle in sonde. God besluit om 'n pad van herstel met die mens te stap, en dan begin hy met die aartsvaders, nee, Abraham, Noag, hy sluit verbonde met hulle, hy gee die wet as 'n toesig, nee, wat toesig hou vir 'n bepaalde tyd, totdat Jesus Christus kom. Ek wil dit vir jy aanhaal, dat jy verstaan wat ek sê, Galasiërs 3 vers 24, ons was dus onder die toesig van die wet, totdat Christus sou kom,
zodat ons deur te glo vrygespreek sou word. So die Here het die wet gegee vir 'n bepaalde tyd om toesig te hou oor sy kinders. Dan lees ons van die konings, nee, die hele koningtydperk, en ons sien, ag, julle weet, wat konings nou al baie gelees het, die konings, hulle is allemaal ontrou aan die Here, hulle val, hulle neem verkeerde besluite, dit is 'n gemors. En is daar, nee, zodat ons kan uitzien naar die ware koning. En konings lees jy van die ware koning Jesus, wat perfecte volmaak is. Dan lees ons van die profete, nee, wat God voorspel het, of wat Jesus voorspel het, nee, recht hier tot by Malachi. Dan kom die Nieuwe Testament, dan breek dit aan. Dan lees ons van Christus sy lewe, nee, sy werke, sy woorde, ons lewe, die hoogtepunt van hierdie story by Jesus Christus, sy kruisiging, opstanding, hemelvaart, Heilige Gees wat vir ons gegee word. Dan sien ons hoe hierdie goeie nuus van God wat hierdie pad met ons stap, hoe dit uitvou in Handelinge, nee, hoe hierdie goeie nuus Jerusalem, Judea, Samaria, tot in die uithoeke van die aarde gaan. Ons sien in die briewe, hoe Paulus en Johannes en Petrus vir ons verduidelik, bietjie dieper, hoe werk hierdie verlossing, nee, wat, waarvan ons hoor, hoe wil die Here hê moet hierdie verlossing plaasvind in die gemeentes, hoe werk dit in jou eie lewe? Dan kom by Openbaring, wat vir ons vertel dat Jesus gaan terugkom, en wat ons finaal gaan kom verlos. So hierdie verlossingsthema, hierdie story van die Here, hierdie story van die Here is 'n lyn wat reg deur die Bybel loop, van Genesis tot Openbaring, en dis goeie nuus. Dis goeie nuus. Iemand wat dit hoor, kan sê maar, kyk hoe stikkend was ek, ek was ver van God af, en God het deur verloop van tyd, my weer in 'n verhouding met hom gebring. Ga een dag in een perfecte, volmaakte verhouding met hom wees, by hom wees. So nou nou weer hierna toe terug verwijs, nee. Wil, net as jy gaan kyk, na tussen die aartsvaders en die wet, bijvoorbeeld, is die uittog uit Egypte. Die uittog uit Egypte is 'n duidelike ding wat fokus op Jesus Christus. Ons het in die wegtrekreeks van die ander verlede jaar, voorverlede jaar, het ons baie dit gesê, nee, dat Jesus is die ware rots, hy is die water, hy is die brood, die manna, nee, elke liewe ding, wys na die goeie nuus, die verlossing in Jesus Christus. Is die goeie nuus, en is 'n goeie en 'n mooi, ware verhaal. So die woord, eerste ding, is die goeie nuus, onthou dit, ons gaan nou dit weer net deurgaan vandag. Die tweede ene is, die woord is Christus gesentreer. Nou hoor mooi, hoe kom ons hierby uit? As ons sê dat die verlossing, nee, dat ons vrygemaak is deur Jesus Christus, is die goeie nuus. As dit nie vir hom was nie, dan was daar nie goeie nuus gewees nie. So die hele Bybel, van begin tot einde, is gefokus op Jesus Christus. En nou wil ek vir jy mooi sê vandag, en probeer dit bietjie, ek gaan nou vir jy iets wys ook, as jy die Bybel lees, elke liewe stuk moet jy probeer om lyne te trek na Jesus Christus toe. Hoe lees ek van Jesus Christus in hierdie gedeelte? Elke preek, as dit nie uitkom by Jesus Christus nie, dan is ons besig om die punt te mis. Ons is besig om my fokus te verloor. So dit gaan oor Jesus Christus, hy is in die middel, hy sê al die skrifte getuig oor hom. Kyk bietjie wat staan daar, Johannes 5, sê Jesus self, julle ondersoek die skrif, omdat julle dink dat julle die ewige lewe daarin kry, en dit is juist die skrif wat oor my getuig. Ons het al oor Lukas 24 ook hierso gepreek op 'n keer, waar Jesus saam met die Emausganger stap na sy opstanding, dan verduidelik hy vir hulle hoe alles werk, dan sê hy daarna, in vers 27, het hy by Moses en al die profete begin en al die skrifuitsprake wat op hom betrekking het vir hulle uitgelê. Ek kan op hierdie punt nog baie sê, maar vir vanoggend wil ek vir jou 'n ding wys wat ek al lank al gekry het en gewag het vir die regte oomblik om dit met u te deel. En ek glo dat as jy dit klaar gekyk het, is 'n dingetjie wat ons gaan kyk, hy's 3 minute lank. As jy dit klaar gekyk het, hoop ek dat jy die Bybel anders gaan lees van nou af. En dat jy elke ding wat jy gaan lees, dat jy sal sien maar die fokus is op Jesus Christus, want dis waar dit gaan. Kyk saam met my. Nou hierdie ding, hy's 3 minute lank. Tobie sê dit klink vir ons lekker hard en daarna gaan ons aan na die volgende punt wat sê dit is deur God gegee. What is the Bible really about? Is the Bible basically about me and what I must do?
Or is it basically about Jesus and what he has done? When you read in Luke and Acts how Jesus, in those 40 days, got his disciples together, 40 days before he ascended, after he was raised, what was he doing? Basically, he was saying, everything in the Old Testament is about me. He says, the reason you didn't understand what I was about was you didn't realize that everything in the prophets and the Psalms and the law was pointing to me. Do you believe the Bible is basically about you or basically about him? Is David and Goliath basically about you and how you can be like David and Goliath, or basically about him, the one who really took on the only giants that can really kill us? And so his victory is imputed to us. Who's it really about? That's the fundamental question. And when that happens, then you start to read the Bible new. You know, Jesus is the true and better Adam who passed the test in the garden, his garden, a much tougher garden, and whose obedience is imputed to us. Jesus is the true and better Abel, who, though innocently slain, has blood that cries out not for our condemnation, but for our acquittal. Jesus is the true and better Abraham, who answered the call of God to leave all the comfortable and familiar and go into the void, not knowing whither he went. Jesus is the true and better Isaac, who was not just offered up by his father on the mount, but was truly sacrificed for us all, while God said to Abraham, "Now I know you love me, because you did not withhold your son, your only son, whom you love from me." Now we at the foot of the cross can say to God, "Now we know that you love me, because you did not withhold your son, your only son, whom you love from me." Jesus is the true and better Jacob, who wrestled and took the blow of justice we deserve, so we, like Jacob, only receive the wounds of grace that wake us up and discipline us. Jesus is the true and better Joseph, who is at the right hand of the king and forgives those who betrayed and sold him and uses his power to save him. Jesus is the true and better Moses, who stands in the gap between the people and the Lord and mediates a new covenant. Jesus is the true and better rock of Moses, who, struck with the rod of God's justice, now gives us water in the desert. Jesus is the true and better Job. He's a truly innocent sufferer who then intercedes for and saves his friends. Jesus is the true and better David, whose victory becomes his people's victory, though they never lifted a stone to accomplish it themselves. Jesus is the true and better Esther, who didn't just risk losing an earthly palace, but lost the ultimate heavenly one, who didn't just risk his life, but gave his life, who didn't just say, "If I perish, I perish," says, "When I perish, I'll perish for them, to save my people." Jesus is the true and better Jonah, who was cast out into the storm so we could be brought in. He's the real Passover lamb. He's the true temple, the true prophet, the true priest, the true king, the true sacrifice, the true lamb, the true light, the true bread. The Bible's not about you. Bybel gaan primair oor Jesus Christus. En soos ek gesê het, as jy sy woord lees, moet jy probeer om elke lyn na hom toe te trek. So dit gaan nie oor jou nie. So as jy na die Bybel toe kom, is die eerste vraag nie, wat wil God vir my daarin sê nie, is wat wil die Bybel oor God sê? Iets anders wat ons as verbruikers, moet nie as 'n verbruiker na die Bybel toe kom nie, gaan om God te leer ken wanneer jy dit lees. Derde een, die woord is deur God gegee en die hele skrif is deur God geïnspireer, vers 16. Jy moet weet dat wanneer jy die Bybel lees, dat hierdie woord kom van God af. Die Engelse sê, "It is God breathed," nee, hy het uitgeasem. God het deur sy gees, nee, wat die outeur was, wat agter elke ander outeur gestaan het, het hy vir ons die Bybel gegee. Die Heilige Gees het deur mense gewerk in hulle eie kultuur, eie styl, eie manier om hierdie verlossingsboodskap neer te skryf. Ons noem dit organiese inspirasie. So het die Bybel oor duisende jare ontstaan en dit het my gevang hierdie week. As die Bybel oor duisende jare ontstaan het en daar is een lyn wat deurloop van die begin tot die einde, en dit is deur klomp mense geskryf, dis oor jare wat dit tot stand gekom het, dan moet daar toch een outeur wees wat sorg dat hierdie lyn heeltyd daar bly, en dis God die Gees wat die heeltyd dit in verband bring met mekaar. 2 Petrus 1 vers 20 sê, dit veral moet julle weet, geen profesie in die skrif kan op grond van eie insig reg uitgelê word nie, want geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie, nee, deur die Heilige Gees meegevoer het mense die woord wat van God kom verkondig. Nou moet jy weet, die Here ken jou hart, hy weet wat in jou binneste aangaan, daarom is hy mooi daarvan dat die Heilige Gees wat die woord geskryf het, wat outeer is, God wat outeer is,
en wat jou hart ken, spreek jou hart aan. Dis die mooie wisselwerking wat plaasvind. Dis ou waarhede hierdie, maar is nodig dat ons mekaar weer bekeer herinner. So, goeie nuus. Christus gesentreer, deur God gegee, die vierde ene. Die hele skrif is deur God geïnspireer en het waarde. Dis waardevol. Hoekom is dit waardevol? Dis waardevol nie net omdat dit van God afkom nie, omdat hy dit vir ons gee nie. Dis waardevol ook omdat dit lewensveranderd is. Dit verander mense lewe. Hoe verander dit 'n mense lewe? Kom ek wys vir jou, dis die vyfde een, lewensverander. Dit het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek. Ek wil glo dat hierdie vier dinge in volgorde vir ons gegee is. Kom ek sê vir jou hoekom? Heel eerste, moet jy tog weet as jy wil, jy iets moet verander, moet jy tog weet waaroor iets moet verander. Daarom onderrig ons onsself in die waarheid. As jy nie weet waarom om te verander nie, hoe sal jy verander? So ons moet eers die waarheid hê. Ons moet eers hoor wat sê God vir ons. Dit is die teaching gedeelte. Maar dit is ook nie net goed genoeg om aan iemand die Bybel te verduidelik of om kennis daarvan te hê nie. Dit moet ook toegepas word, nie, en die toepassing begin deur te weet waar ek verkeerd gegaan het of waar my fokus verkeerd gegaan het, nê. Dwaling te bestry, die Engelse sê to reprove. As jy geweet het waar, as jy weet waar jou fokus verkeerd gegaan het of waar jy verkeerd gegaan het, kan jy begin om dit reg te stel. Dan word die Bybel, hy spreek met jou en hy stel verkeerdhede reg. Nee, dis correction. En 'n regte lewenswyse te kweek is om wanneer jy hierdie verkeerdhede reg gestel het, dat jy dan daarin sal volhard om so te lewe tot eer van die Here. Daar's 'n rede hoekom dit in volgorde geskryf is. Die tweede laaste een, toerusting, sodat die man wat in diens van God staan, volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Kyk bietjie mooi daar nee, dis 'n toerustende ding. Die Bybel rus ons toe, sodat ons toegerus sal wees. Dit is die bedoeling hoekom jy die Bybel lees. Sodat jy toegerus sal word en kan groei in jou geloof om goeie dade te kan doen tot eer van die Here. Dis wat moet gebeur as jy die Bybel lees. Dis is hoekom ons Sondag hier bymekaar kom of in die week dalk in 'n klein groep of in 'n Bybelstudie bymekaar kom, sodat ons mekaar kan toerus met die woord, sodat ons kan groei in ons geloof, goeie dade tot eer van God. Daar is 'n mooie uitdrukking wat ek gelees het. We gather to worship, we scatter to evangelize. Ons kom by mekaar in die week, Sondag, die eredienste, huisgodsdienst, om toegerus te word. Ons val uit toerusting en ons gaan deur dit weer uit, daar waar ons rond beweeg. Die laaste punt wat ek met u wil sê, is die woord is genoegsaam, nee, dis volkome. So dat die man wat in diens van God staan, volkome, perfek, voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Ons het niks meer en niks minder nodig nie. Die Bybel sê, al wat ons moet wees, is hier binne. As jy dit lees, gaan jy alles weet wat jy nodig het om te weet vir verlossing. So, nie net gaan jy weet wat jy nodig het vir verlossing nie, maar jy gaan ook weet hoe om tot eer van die Here te lewe. En dit is 'n baie groot ding waarop ons fokus moet stel. So gemeente, as jy die woord van nou af lees, sewe eienskappe, hou my gedagte as jy hierdie Bybel lees wat daarmee te doen het, dat nummer 1 is, dit is goeie nuus. So dis mekaar gewys. Christus gesentreer, hy staan in die middel, dis die fokus, dis waarop alles gaan, dis die hoogtepunt van hierdie van die hele Bybel wat opbou in die opstanding uit die doodheid. Daarmee is ons sonde saam met hom gevat. Dis deur God gegee, die Heilige Gees. Dis waardevol. Hoekom is dit waardevol? Dis lewensveranderd. Dis toerusting en dis genoegsaam. God se geïnspireerde woord het die vermoë om mense se harte te verander en God se woord is genoegsaam om my en jou se diepste behoeftes in te voorsien. Weet dit, lees dit met vrymoedigheid en as jy hierdie goed kan onthou, hoop ek dat jy vanoggend net so 'n bietjie 'n ander insig het oor hoekom 'n mens die Bybel lees en hoekom dit eintlik so 'n kosbare woord van God is wat van hom afkom en wat vir ons gegee is. Amen. Here, hoe anders sal ons
die genade boodskap leer ken. As dit nie was dat dit vir jare deur mense oorvertel is en op 'n tyd neergeskryf is en op 'n tyd saamgebind is sodat ons vandag kan sien die pad wat u al vir jare met ons stap. Here, dis nie sommer net 'n ligte saak hierdie nie. Van die begin af nog, van altyd af was u daar. En u wil met ons in 'n verhouding wees, en elkeen van ons. Mag ons dit volgend net weer besef, en mag ons dit weet, en mag ons groei daarin, dat u met ons in 'n lewende verhouding wil staan, waarin ons met u kan praat, waarin u met ons praat. Here, u het vir ons alles gegee wat ons nodig het. En dit is volgend ons gebed, dat u, wanneer ons u woord vat, wanneer ons dit lees, of wanneer ons dit oordink, of wanneer ons daarmee gekonfronteer word, of het is op 'n maandag by 'n kleingroep byeenkoms, of op 'n woensdagoggend by 'n Bybelstudie, of het is op Sondag by ons gemeente byeenkomste hiersom. Here, is dit ons gebed dat u ons harte sal aanraak daardeur, dat ons Jesus Christus in alles sal soek, en dat ons elke keer as ons bid, vir u die lof sal bring, omdat u met ons se pad stap, omdat u deel van ons lewe wil wees, omdat u deel van ons lewe is. Here, maar dit is ook ons gebed dat dit nie net hier by ons sal bly nie, dat ons nie net by mekaar sal kom en dat ons sal hoor wat u sê en sal stil bly nie. Here, want is goeie nuus, en goeie nuus moet wyd en suid verkondig word. Wil u ons die mense oor ons pad bring, aan wie ons dit kan vertel, wil u ons die moed gee, o Here, om dit te kan vertel, en wil ons die wysheid gee oor hoe om dit te kan doen. Ons dank u vir hierdie gawe wat u vir ons gegee het. Mag ons daarin groei, mag ons dit lees, mag ons dit doen tot eer van u naam. Amen.